Goedemorgen en welkom bij ons ochtendoordenkings. Ons is bezig met die story van Abraham in Genesis. Lees alsjeblieft saam met Genesis 16. Ek vlug van my eie na res Sarai afweg, het sy geantwoord. Die Heere se engel sê toe vir haar, gaan terug na daardie plek toe waar jy nie wil wees nie. Gaan terug na jou eie na res en doen wat sy vir jou sê. Ek sal jou nageslag so baie maak, dat hulle nie getel kan word nie. Nou hier is die story van Hagar en Sarai, en ons het gister gelees dat sy het haar eienares het sy sleg begin behandel, hoogmoedig begin behandel, omdat sy 'n kind kon kry en Sarai nie. En toe sê Sarai vir Abraham, stuur haar weg. En hulle stuur haar toe weg en sy en haar kind is daar in die woestyn alleen en hulle gaan lê in 'n hoekie en kry hulle self jammer en wil begin doodgaan en die engel kom daar aan en sê, hey, nee, staan op, gaan terug. Sy sê, maar dis nie vir my lekker nie. Sy sê, gaan terug, gaan onderwerp jou aan die gesag wat oor jou aangestel is en ek sal van jou een nageslag maak wat baie groot is. So hier leer ons iets. Eerstens, wat met haar gebeur het, was deels haar eie skuld. As sy net geblei het in die positie wat sy moes wees en nie hoogmoedig geraak het nie, sou sy nie sleg hanteer geword het nie. So deels was het haar eie skuld dat sy weggestuur is. Maar tweedens, het iets sleg vir haar gebeur wat nie vir haar lekker was natuurlijk nie en sy wou weg uit hierdie situasie. Partykeer is ons ook in daai posisie. Partykeer is ons in daai plek waar dit nie vir ons lekker is nie. Mense is lelik met ons. Dalk is dit deur jou eie toe doen, dalk is dit nie. Miskien gaan dit sleg by die werk of daar is iemand wat jou teëgaan of 'n baas wat nie mooi is met jou nie. Eerstens moet ons eie hart gaan toets en gaan seker maak dat ons 'n Christusgesindheid het en dat ons die mense lief het selfs wat lelik is met ons. En dan tweedens is om dalk nodig om vas te byt en te sê, Here, ons gee hierdie situasie in U hand. Ek gee hierdie situasie van die mense wat lelik is met my, gee ek in U hande en ons bid dat U 'n wonderwerk sal doen in hierdie situasie. Ons bly getrou en ons wees Christus se liefde in die situasie en bid dat die Here 'n wonderwerk kom doen. En dan is die uitkoms vir ons dalk beter as wat ons kan dink of droom. So waar staan jy vandag? Dalk is jy in so 'n plek. En ons het vanoggend die geleentheid om dit voor die Here se voete neer te lê en te sê, Here, kom doen 'n wonderwerk in ons lewe. Kom ons bid saam. Here, soms is ons in 'n plek wat nie vir ons lekker is nie of 'n situasie en ons wil dit voor U voete kom lê. As dit deels ons eie skuld is, deur ons houding moontlik, wil ons dit kom bely en bid dat U ons sal help dat die gees van Christus, die gees, die vrug van U gees, deur ons harte en deur ons lewens sal manifesteer. Dat ons Jesus sal wys vir die mense rondom ons. En dan as ons in 'n situasie is wat nie lekker is nie, bid ek dat U 'n wonderwerk kom doen in elke situasie. Here, dat U harte sal draai, dat U mense se harte sal draai wat lelik is, en Here, dat U ons sal gebruik ook in hierdie situasie waar ons vervolging het. Dan bid ons ook, Here, dat net soos wat dit uitgewerk het vir Hagar, dat ons sal sien hoe U 'n wonderwerk doen en dat daar 'n goeie ding uit hierdie uit sal kom. Ons loof U daarvoor, ons hou aan U en ons bid dat U vreugde en U vrede ons beskutting is. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Gaan uit en leef Jesus vandag. Totsiens. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.